Goeiemiddag Graad 10 en welkom by vanmiddag se wiskunde webinar. Ek gaan net nog so 2 minute toelaat vir leerders om nog 'n bietjie in te skakel. Ek weet dis die eerste Afrikaanse wiskunde webinar en julle het dalk al van die ander bygewoon, maar kom ons gee net vir elkeen 'n bietjie tyd om net by ons aan te sluit. Dit lyk daarom of almal ingeskakel het wat vandag by ons wil aansluit. So gaan met die webinar begin. Goed, voordat ons wegspring met al die onderwerpe en die goed wat ons vandag wil behandel, wil ek net deur 'n paar basiese instruksies gaan dat ons almal op dieselfde bladsy is en jy weet hoe werk alles en jy weet wat ook van jou verwag word. Goed. As jy sukkel om my te hoor, maak asseblief seker dat jou klank is aan en dat jou klankstelsel se volume hard gestel is. Nou ek gaan dit net gaga merk vir die ouetjies want dit help nie ek sê dit en hulle kan dit nie hoor nie. Goed, julle kan vir my so lank net wys dat julle my mooi kan hoor. Julle sal sien daar's 'n handjie wat julle kan opsit. Of optel soos jou hand in die lug opsteek. Dankie, ek sien daar's 'n paar wat aankom. Ek wil net 'n aanduiding hê dat die klank daar aan my kant reg is en dat jy my mooi kan hoor. So jy kan op daai handjie druk en hy sal jou hand vir jou opsteek. Goed, baie dankie. Ek gaan julle hande afhaal vir nou. Daar gaan tyd wees later om julle hande weer op te steek. Goed. Jou rekenaar se mikrofoon of jou klankknoppie sal outomaties afgesit wees tydens hierdie sessie. So jy kan gesels en ek gaan jou nie hoor nie. Later in die sessie gaan ek wel tyd beskikbaar maak vir vrae wat jy kan vra en dan gaan jy jou handjie opsteek. Ek gaan jou klankknoppie aansit en jy kan jou vraag vra en ek sal jou weer daarna afsit. Goed. As jy enige vrae het, kan jy daai hand ikoontjie opsit of ek sal eerder vir jou tyd gee wanneer jy dit kan doen. En ek gaan dit ook gebruik om 'n bietjie interaksie met jou te hê om seker te maak jy is nog by my en dat jy my baie mooi kan hoor. So ek gaan die handjies tussendeur afhaal en wanneer ek vir jou tyd gee om dan jou vrae te vra, is jy welkom om jou hand dan op te steek. Jy kan hierdie aanbieding in sy PDF formaat aflaai in die handout boksie. Jy sal sien aan jou op jou daar's nou nie 'n Afrikaanse woord daarvoor nie of miskien is daar op daai paneel op jou dashboard sal jy sien daar is 'n handout lokkie waarop jy kan gaan. En hierdie webinar, hierdie aanbieding sal dan vir julle daar beskikbaar wees. Jy kan dit aflaai gedurende hierdie webinar. Maak seker dat jy dit doen gedurende die webinar want as ons ophou om dit uit te saai, dan gaan dit nie meer beskikbaar wees vir jou om af te laai nie. Jy kan dit wel later op die Guided Learning platform gaan aflaai. Goed. Indien jy enige vrae het en jy het nie tyd gehad om jou vraag te vra hoe kan ek sê aanlyn nie, kan jy jou vraag hier ook in die question boksie vra en ek sal daarna ook kyk en kyk of ek jou in hierdie sessie reeds kan beantwoord.
Indien ons nie by al die vrae uitkom in hierdie sessie nie, sal ek dit ek kry al die vrae na die tyd, sal ek die vraag beantwoord en vir jou terugvoer gee via e-pos. Alle deelnemers word aangemoedig om julle vrae te vra en kommentaar te lewer, maar indien jy irrelevante en onvanpaste kommentaar gaan vra of lewer, gaan ons jou ongelukkig van die sessie moet verwyder. Indien ons nie by jou vraag uitkom en jy het enige akademiese vrae, is jy welkom om 'n e-pos te stuur na academics@impact.co.za. Soos ek genoem het, sal ek jou vrae beantwoord wat in die question box hier neergesit word. Indien jy nie 'n antwoord ontvang nie, is jy welkom om 'n e-pos te stuur aan info@impact.co.za. Ons het ook 'n Impact YouTube kanaal gestig. Jy is welkom om dit te besoek om al die webinars wat reeds opgeneem is, daar te kan gaan aflaai. Ek sal ook aan die einde van hierdie sessie vir jou die skakel gee om na hierdie kanaal weer te gaan. Goed, ek dink ons het nou al die basiese goed deurgegaan en ek is reg om oor te gaan na die inhoud toe. Goed, kan ek gou sien almal hoor my? Jy kan gou jou handjie opsit. Is almal by my terwyl ek hierdie goedjies gaan afhaal dat ons kan voortbeweeg. Goed. Dit lyk daarom vir my almal is hier en is reg vir hierdie sessie. Goed, hierdie sessie was ook vroeër in die week op Woensdag in Engels aangebied. En na baie aanvraag vir Afrikaanse sessies het ons besluit om dan die sessies een Afrikaanse sessie en een Engelse sessie aan te bied elke tweede week. Goed. Ek wil gou deurgaan deur die onderwerpe wat ons in kwartaal 2 gaan behandel of wat jy moet in kwartaal 2 behandel. Nou as jy by Impact geregistreer is, sou jy sien dat twee van hierdie onderwerpe het ons reeds in die eerste kwartaal behandel en jy kan aangaan daarmee, jy kan dit weer hersien en dan is daar twee nuwe onderwerpe vir hierdie kwartaal. Die eerste onderwerp is trigonometrie en ons eerste webinar 2 weke terug het ons begin met die trigonometrie en die week daarna is notas beskikbaar gestel vir julle daaroor. Wat dan bou bo op die webinar wat ons reeds gedoen het. Daai notas is beskikbaar op die Guided Learning platform, so jy kan daar inskakel en dan gaan na die resources blokkie toe. Daar het ons vir jou die notas opgelaai en die video is dan beskikbaar van die vorige webinar op ons YouTube kanaal, wat dan kan later vir julle die adres ook van daai kanaal sal gee. Goed, so trigonometrie, funksies, Euclidiese meetkunde, en ons het gefokus op trigonometrie en vandag is ons laaste deel oor trigonometrie wat ons gaan behandel. Ja, so julle sal sien dat ons ook volgende week se notas oor die heel laaste deel van trigonometrie gaan wees, maar vandag is die laaste webinar wat ons gaan praat oor trigonometrie. Ek het hier 'n lys gemaak van alles wat jy moet weet en trigonometrie in graad 10. Jy gaan trigonometrie in vraestel 2 kry en ek wil dit graag weer op hierdie platform vir julle sê. Dit beteken nie dat jy geen trigonometriese uitdrukkings gaan sien in vraestel 1 nie. Jy mag dit dalk sien in jou eerste vraag van vraestel 1 waar jy eintlik algebra gaan toepas. So moenie skrik as jy trigonometriese uitdrukkings sien in vraag 1 van vraestel 1 nie. Hulle wil eintlik jou algebra kennis en jou algebra vaardighede toets. Maar in diepte trigonometrie vrae wat gaan oor oplos van trigonometriese vergelykings, die vereenvoudiging van trigonometriese vergelykings, as ook later jou trigonometriese funksies gaan alles in vraestel 2 wees. Wat moet ons alles doen in trigonometrie? Ons moet trigonometriese verhoudings van reghoeke driehoeke bepaal. Ons het dit in ons eerste webinar gedoen. 'N sylengte van 'n reghoekige driehoek te kan bepaal en jy gaan daar gebruik maar van Pythagoras. Dit was in die notas wat beskikbaar gestel is
Trigonometriese spesiale hoeke is ook in die notas vir julle beskikbaar gestel. Die oplos van trigonometriese vergelykings, die bepaal van 'n hoek in 'n reghoekige driehoek en die gebruik van diagramme om numeriese waardes te bepaal. Die laaste deel daarvan is 2D trigonometriese probleme. Nou tot dusver het ek baie klem gelê daarop dat ons werk met reghoekige driehoeke. So in graad 10 werk ons slegs met reghoekige driehoeke wanneer ons praat oor trigonometrie. Jy sal nooit ander tipe driehoeke soos 'n stompboek of 'n skerpboek driehoek kry nie. Jy gaan slegs met reghoekige driehoeke werk. So trigonometrie moes jy teen die tyd bietjie agtergekom het dat eintlik gaan alles oor driehoeke. En trigonometrie, traai, wys vir jou dit soos 'n triangle, jy werk in 'n driehoek en in Afrikaans noem ons dit driehoeksmeting. So trigonometrie het alles te doen met driehoeke. Al die reëls wat jy in graad 11 gaan doen, al die oplos van vergelykings wat jy gaan doen, alles het te doen met driehoeke. Vir al daai 2D trigonometriese probleme, 2D dui daarop dat jy met sketse of diagramme gaan werk en daardie diagramme sal altyd te doen hê met driehoeke. Soos ek gesê het, in graad 10 gaan jy spesifiek met reghoekige driehoeke werk. En dit beteken dat een van die hoekies van 'n driehoek, en ek het dit hier vir jou met 'n rooi blokkie aangedui, moet 90 grade wees. Goed. Daai eerste 3 het ek vir jou gemerk. Dit het ons reeds afgehandel. Die eerste enetjie, soos ek gesê het, het ons in die eerste webinar gedoen. Die volgende 2 het ek vir julle in die notas beskikbaar gemaak en vandag gaan ons dan kyk na die oplos van trigonometriese vergelykings. Goed. Kom ons kyk wat dit behels. Jy gaan nog steeds jou trigonometriese verhoudings moet ken. Jy gaan nog steeds te doen kry met jou Pythagoras stelle en jy moet nog steeds in jou kop hou dat jy spesiale hoeke mag gebruik. Nou, ons gaan na elkeen van hulle so 'n bietjie kyk en hoe dit geïntegreer word met hierdie oplos van trigonometriese vergelykings. Nou, wanneer ons praat van die oplos van trigonometriese vergelykings, wil ons iets oplos in 'n vergelyking. Nou gewoonlik in algebra, as ons vir jou vra om iets op te los, dan wil ons hê jy moet vir x oplos. Dieselfde gaan tel hier by trigonometrie. Die belangrike deel is dat jy moet besef, is dit 'n hoek wat ek moet bepaal of is dit 'n waarde? Is dit die uitdrukking se waarde? Is dit die verhouding wat ek moet bepaal? Nou ons gaan na al daai goedjies kyk in hierdie webinar. Goed, ek wil so vinnig net hersiening doen en net weer vir jou wys waar ons dit gedoen het en hoe dit lyk, sodat as jy teruggaan op die notas en op die vorige webinar dat jy weer hierdie gedeeltes kan hersien. Goed, soos ek genoem het, op die Guided Learning platform kan jy die notas kry as ook die PDF formate van hierdie webinars. En op die YouTube kanaal kan jy dan na die opname van die vorige webinar gaan kyk. Trigonometriese verhoudings. Dit is waar ons kyk na hoe ons hierdie uitdrukkings bymekaar sit en hoe dit in 'n driehoek inpas. Nou jy sal sien die eerste gedeelte daar sin beta. Nou beta is die hoek. Beta is net 'n naam wat ek gekies het. Dit kan theta wees, dit kan x wees. Enige iets wat reg langs my trigonometriese uitdrukking staan. Ek bedoel daar jou sin, kos of jou tan is jou hoek. Nou as jy terugdink na ons eerste webinar, het ek dit duidelik gemaak dat jou uitdrukking nooit los kan staan van jou hoek nie. Jou hoek moet altyd ingesluit wees wanneer jy jou trigonometriese uitdrukking skryf. Goed. Nou ons het bepaal in daai webinar dat jou sin beta of jou sin theta, jou sin van enige hoek is jou teenoorstaande sy oor jou skuins sy van die driehoek. Ek het ook vir julle gewys dat jy jou y op jou r-waarde, jou r verwys na jou radius. So jy kan daar ook gaan kyk waar kom ek aan hierdie verhoudings. Dis in ons eerste webinar.
Cos beta is die aangrensende sy oor jou skuins sy of jou x oor jou r. Jou tan beta is jou teenoorstaande sy op jou aangrensende sy wat jou y op jou x waarde is. Goed, so hierdie is, ek sê weer, hersiening, gaan kyk na ons heel eerste webinar, het ek dit bespreek. Die tweede dingetjie waarna ons moet kyk is Pythagoras, die stelling van Pythagoras, waar ons gesê die kwadraat van die langsy, die skuinsy, is gelyk aan die kwadraat van die twee ander sye bymekaar getel. En dat jy hierdie vergelyking kan rondskuif in afleiding van wat die vraag eintlik vra en watter sy jy eintlik daarmee bereken. Hierdie stelling van Pythagoras en voorbeelde wat ons daaroor gedoen het, kan jy in die nota skryf wat op Carded Learning gelaai is. Die laaste gedeelte is ons spesiale hoeke. Ons spesiale hoeke het ek ook in die notas vir julle uiteengesit, gewys waar dit vandaan kom en duidelik gestel dat jy moet dit ken. Dit gaan nêrens vir jou gegee word nie. Dit is die maklikste om maar die twee driehoeke waarna daar verwys word te leer as wat jy al hierdie duisende spesiale hoeke met hulle antwoorde gaan leer. En jy sal sien hoe ons dit later dan gebruik in die oplos van trigonometriese vergelykings. Goed, vreeslike baie inligting, vinnige hersiening net waar jy dit kan kry en hoe dit lyk. Steek gaga op jou hand as jy nog by my is. En as jy my nog mooi kan hoor, dat ek net seker maak jy is wakker op hierdie Vrydagmiddag. Dis hy, dit lyk daarom of jy redelik wakker is. Hier's 'n paar handjies wat bietjie sukkel om op te kom, sien ek. Baie dankie vir die van julle wat so mooi deelneem en so mooi luister vanmiddag. Goed, ek gaan julle handjies afhaal vir nou. Ek gaan weer vir julle kans gee om dit op te steek en vir my vrae te vra later. Kom ons kyk na voorbeelde oor hoe dit vir jou gevra gaan word om hierdie vergelykings op te los. In hierdie voorbeelde wat ek nou gaan doen, gaan jy jou sakrekenaar gebruik. So as jy jou sakrekenaar naby het, gryp hom gehou dat jy saam met my deur die stappies kan gaan, dat jy gewoon kan raak aan hoe jy hierdie vraag met jou sakrekenaar kan beantwoord. So gryp hom gou nader, ek gee so 'n paar sekondes dat jy dit net gou in die hande kan kry. So ek hoop almal het nou hulle sakrekenaars voor julle en dat julle dit gaan kan gebruik vandag. Kom ons kyk na die eerste vraag. Dit sê, gebruik jou sakrekenaar om die volgende vergelykings op te los. Korrek tot twee desimale syfers, waar x tussen 0 en 90 grade lê. Goed, ek gaan nou by daai 0 tot 90 grade uitkom en vir jou mooi verduidelik wat dit beteken. Dit sê maar net vir jou dat jou driehoek of hierdie hoekie, hierdie x, moet net tussen die waardes 0 en 90 lê. Goed. Partykeer sê hulle ook nie vir jou mooi duidelik. Onthou, met hierdie vraag kan jy jou sakrekenaar gebruik nie. Hulle sê dit nie vir jou nie. Jy mag altyd jou sakrekenaar gebruik. Tensy die vraag sê sonder die gebruik van 'n sakrekenaar. So as die vraag nie sê jy mag nie jou sakrekenaar gebruik nie, mag jy altyd jou sakrekenaar gebruik. So hier is 'n paar aanduidings ook en 'n paar wenke wat eintlik vir jou sê jy mag jou sakrekenaar gebruik met hierdie vraag. So in hierdie vraag is dit eenvoudig, dit sê gebruik jou sakrekenaar om die volgende vergelykings op te los. Partykeer gebruik hulle nie die woorde gebruik jou sakrekenaar nie en dit sê net korrek tot twee desimale syfers. Dit is eintlik jou wenk om te sê, jy mag jou sakrekenaar gebruik. Goed. Ek het so vinnig genoem van tussen 0 en 90 grade. En dit beteken dat jy eintlik met 'n skerp hoekie gaan werk. Jou antwoord gaan altyd kleiner as 90 grade wees vir hierdie vraag wat ons nou gaan doen. En dit is ook vir jou gegee omdat al jou trigonometriese uitdrukkings in daai
waardes van 0 tot 90, ons noem dit die eerste kwadrant, is positief. Nou, in graad 10 hoef jy nog nie bekommerd te wees oor waar is wat positief nie, op hierdie stadium, bietjie later gaan ons dit doen, maar jy kan net weet, wanneer jy met 'n skerp hoekie werk, dat jy nie bekommerd hoef te wees oor, is dit 'n negatiewe uitdrukking of 'n positiewe uitdrukking nie. Hulle is altyd positief in jou eerste kwadrant, en as jy met 'n skerp hoekie werk, hierdie 0 tot 90 grade. Goed. Kom ons kom by die vraag. Die vraagie sê sin x is gelyk aan 0,57. Dit is hoe dit vir jou gegee is en hulle vra vir jou om hierdie vergelyking op te los. Nou as dit algebra was, sou jy geweet het jy moet vir x oplos. Dieselfde tel hier. Jy moet vir x oplos. Maar x is in hierdie geval 'n hoek. Sien jy dat hy saam met jou sin staan? Dit beteken dit is jou verwysingshoekie, jou hoekie wat vas is aan jou sin. Nou, hoe los ek dit op? Ek kan nie net gaan sê hulle maal met mekaar nie, want hulle is een ding. Hulle is een uitdrukking. Ek kan nie sê hy maal, so ek moet die ander kant gaan deel nie. Goed, so hoe doen ek dit? Ek gaan begin om vir julle te wys hoe skryf jy dit eerstens, en dan hoe jy dit op jou sakrekenaar gaan uitwerk. So jy skryf dit die volgende. As ons iets oplos, wil ons tog die veranderlike alleen kry. So ek gaan sê x, wat in hierdie geval my hoek is. X is sin tot die mag minus 1 en daai waarde 0,57. Daar kom my sin vandaan en daar is die waarde wat ek het. Dit is hoe ek dit skryf. Sin tot die mag minus 1. Dit is soos my skêr om hom los te sny van my hoek af. Goed. Maar hoe doen ek dit dan nou? Hoe doen ek dit op my sakrekenaar? Goed. So ek het hier vir julle 'n prentjie van 'n Casio sakrekenaar. As jy 'n Sharp het, gaan dit dieselfde werk. Ek gaan nou vir jou sê wat is die ander woordjie wat jy op jou Sharp sakrekenaar kan sien. Goed. Om daai sin tot die mag minus 1 te kry, gaan jy eers sê shift. Op jou Casio sakrekenaartjie is dit jou shift. As jy 'n Sharp sakrekenaartjie het, sal daar staan second F, wat second function is. So hy is op dieselfde plek in jou sakrekenaar. So jy druk hom eerste. Jy werk met sin in hierdie geval, so jy wil dan jou sin knoppie druk. En jy sal sien op jou skermpie staan daar nou sin tot die mag minus 1. Dan gaan jy jou waarde insit wat in hierdie geval jou 0,57 is en jou gelykaan knoppie druk. Jy sal dan 34,57 grade kry. Onthou, ons het gesê dat sin in hierdie geval 'n hoek is en dit is hoekom ek die grade daarby sit. Jy dat dit in hierdie waardes val van my skerp hoek tussen 0 en 90 grade. Goed, so hy pas definitief daarin. Nou, die volgende een sê 3 maal cos x is gelyk aan 0,96. Nou, hierdie 3 hier vooraan, dit is nie vas aan die hoek nie. Dit is 'n koëffisiënt vooraan hierdie cos x. En wat doen ek daarmee in algebra? Ek gaan deel beide kante met die 3, sodat ek kan uitkanselleer hier. En jy gaan dieselfde doen wat op die ou einde wil ek daai x daai hê. Ek wil hom soos hierdie kant hê dat ek hom kan skryf en my x alleen kry, my hoek alleen kry. So ek gaan albei kante deel met 'n 3. En ek kry dan 0,96 gedeel deur 3 is dan 0,32. Sien jy dat hier die op dieselfde neerkom as ons eerste voorbeeld wat ons hier gedoen het? So my eerste stapie sal wees, omdat ek hierdie x wil bereken, om hom so te skryf, x is gelyk aan cos tot die mag minus 1, en ek moet hom lossny, en die waarde 0,32, en jy gaan jou sakrekenaar gebruik. In hierdie geval gaan jy sê shift of second function, cos, want ek werk nou met cos, 0,32, en jou gelyk aan knoppie, en jy sal kry dat x gelyk is aan 71,34. Grade. Nou al hierdie hoeke se finale antwoorde het ek vir jou afgerond tot 2 desimale plekke. Hoe weet jy tot hoeveel desimale plekke jy moet afrond
In hierdie geval het hulle vir jou gesê dat dit tot twee desimale syfers afgerond moet word. Of jy moet kyk as die vraag dit nie duidelik stel nie, wat is die instruksie van die vraestel? So vooraan is daar mos al daai instruksies van jy mag net 'n blou pen gebruik en jy mag 'n goedgekeurde sakrekenaar gebruik. Daar sal ook staan rondaf tot 1 of 2 desimale syfers in hierdie vraestel. Okay. So maak seker wat sê die instruksies van die vraag of dan nou van die vraestel self. Goed. Die volgende voorbeeld en hoekom ek vir julle so baie voorbeelde van hierdie wys is dat elkeen van hierdie voorbeelde vir jou iets spesifiek leer. Goed. So ons het nou gesien hoe om dit in die sakrekenaar in te sit. Ons het gesien wat gebeur as ek 'n koëffisiënt voor hierdie het wat maal, maar nou het ek iets vreemds hier. En dit sê sin x plus 15 grade is 0,615. My hele hoek is x plus 15. My hele hoek moet ek in berekening bring in hierdie som. Ek kan nie hom nou net daai kant gaan minus nie. Hy is deel van my hoek. Wat het ek met al my hoeke tot dusver gedoen? Ek moes hulle spesiaal losknip met 'n spesiale stap. So ek kan hierdie hele hoek met hierdie spesiale stap losknip en dan verder gaan. Goed, so wat gaan ek doen? Ek gaan eers sê my hele hoek is gelyk aan sin tot die mag minus 1, 0,615. So ek het net my sin van hom af losgeknip. Dit kan ek op my sakrekenaar sit. Ek gaan sê shift sin 0,615. Sien julle dat my hele hoek is steeds gelyk aan 37,95. Daai moes eintlik grade gewees het. Goed. Nou is dit maklik. Nou is dit algebra wat jy gaan toepas. Nou kan ek sê hierdie hele hoek is gelyk aan dit. Maar as ek net hierdie x deeltjie van die hoek wil kry, dan moet ek die 15 gaan aftrek aan die ander kant. En jy sal kry dat jou x dan 22,95 grade is. So wat belangrik is met hierdie voorbeeld is dat jy onthou dat jy jou hele hoek moet gebruik. En jou hele hoek eers gaan bereken met jou sakrekenaar voordat jy jou x daar alleen kan kry. Want jou x in hierdie voorbeeld en in hierdie geval is slegs 'n deeltjie van jou hele hoek. Volgende voorbeeld sê tan x is gelyk aan sin 42 grade. Nou hierdie uitdrukking of tot dusver het ons eintlik net waardes gehad aan die regterkant waar jou x wat dan jou hoekie was in hierdie geval aan jou linkerkant was. Maar nou het ek nog 'n trigonometriese uitdrukking aan hierdie kant. Ek kan dit net so in my sakrekenaar insit. Dis 'n waarde. Dis sin van 'n spesifieke hoek. Ek het alles wat ek nodig het om daar 'n waarde te kry. En jy gaan dit net so in jou sakrekenaar insit. Jy gaan sê sin 42 is gelyk aan en jy sal kry dat dit gelyk is aan 0,66913 en hy hou verskriklik lank aan. Nou, nog iets wat ek graag vir julle wil leer, wat jy gaan gebruik tot en met graad 12, is dat wanneer jy besig is met 'n berekening en jy het 'n desimaal gekry, dat jy nie afrond in die middel van jou berekening nie, eers in jou finale antwoord. Jou sakrekenaar stoor jou antwoord, daai answer knoppie daar op jou sakrekenaar. Gebruik die vorige antwoord wat jy gekry het na jy jou is gelyk aan gedruk het. So jy het gesê sin 42 is gelyk aan en hy het daai vir jou gegee die hele dingetjie. Nou, jy het twee opsies van hier af. Ek gaan dit net gaga so skryf dat ek net vir julle die volgende kan sê. So jy gaan sê ek wil my hoek alleen hê. Hoe knip ek hom los met tan minus 1 en dan daai hele waarde daar. Wanneer jy dit dan op jou sakrekenaar sit, kan jy sê shift tan, want ek werk nou met tan en answer. Die answer knoppie sal dan vir jou daai 0,6913 die hele een vat en dan is gelyk aan druk. As jy bang is dat hy nie die regte waarde gaan gebruik nie, dit gebeur soms, kan jy net sê shift tan 0,66913. Jy kan gemaklik
5 of 6 desimale gebruik en weet dat jy steeds by die regte antwoord aan die einde gaan uitkom. Ek wil net nie hê dat jy in die middel van jou berekening reeds afrond tot 1 of 2 desimale nie. Dit maak net op die ou en 'n groot invloed op jou finale antwoord en ons weet nie tot watter mate die assessors, die ouens wat julle vraestelle merk, hierdie afronding gaan aanvaar nie. So vir veiligheid, 5 tot 6 desimale wanneer jy besig is met 'n berekening of gebruik jou answer knoppie om dan jou finale antwoord te bereken. So as ek dan nou sê shift dan 0,6913, sal jy kry dat jou x wat dan jou hoekie is 33 grade en 79 grade is. Goed. So elkeen van hierdie voorbeelde het dan vir jou iets spesifiek geleer oor hoe ons hierdie trigonometriese vergelykings oplos. Ja. Ek gaan gou-gou tydjie gee. Ek gaan al die handjies afhaal wat op die oomblik op was en steek vinnig vir my jou hand op as jy 'n vraag wil vra. Dan sal ek vir jou jou klankknoppie aansit. Jy kan jou vragie vra en ons kan aanbeweeg. Ek gee gou 'n oomblikie tyd vir dit. Goed, Ryan Klink. Ryan? Lyk my nie, hy het 'n vraagie op die oomblik nie. Goed, dit lyk daarom of meeste van julle gemaklik is met wat ons nou gedoen het. Wag, hier is 'n handjie wat ek het nou gesien. Daar is 'n handjie. OK. Die handjie is afgehaal. Kom, ons beweeg dan aan. Ek neem aan almal van julle is gemaklik met wat ons nou gedoen het. Goed. Kom, ons beweeg aan. Die volgende oplos van trigonometriese vergelykings is waar ons gaan werk met spesiale hoeke. 'n Spesiale hoeke wil ek graag hê indien jy nog nie dit gesien het nie, dat jy die notas gaan aflaai op Guided Learning hieroor. Goed, wanneer ons met spesiale hoeke werk, gaan ons nie 'n sakrekenaar gebruik nie. Jy moet die spesiale hoeke en die waarde wat hy vir jou gaan gee, ken. Nou, jy sal sien, dit maak gebruik van twee driehoekies wat jy in jou notas het. Ek sal aanbeveel dat jy die twee driehoekies leer en dan die uitdrukkings van daaraf kry. Al hierdie waardes moet memoriseer en jy sal sien dis baie naby aan mekaar, dis maklik om deur mekaar te raak daarvan. So ek sal voor dat jy die twee driehoekies gaan leer. Vir die onthaalwe van die vrae wat ons nou gaan doen en omdat ek aanneem dat baie van ons nie hierdie spesiale hoeke ken uit ons kop uit nie, het ek vir ons net hierdie tabel daar neergesit. En ons gaan dit gebruik om die volgende vrae te beantwoord. Die vraag sê gebruik spesiale hoeke en los die vergelykings op vir x tussen 0 en 90. Weereens sien jy daai 90 0 tot 90 grade, dit wys vir dat ons werk met 'n skerp hoekie en dat ek nie bekommerd hoef te wees oor of my waarde negatief en of my waarde positief moet wees nie. Goed. Die eerste sin, die eerste vraagie sê 2 sin x is gelyk aan vierkantswortel 3. Nou net soos met die vorige is, ons wil graag ons hoekie bereken in hierdie geval. My x in hierdie geval is my hoekie, maar daar is 'n koëffisiënt van sin vooraan. Ek moet eers wegkry. Ek gaan deel beide kante met my 2 en ek kry dat vierkantswortel 3 op 2 is my antwoord. Nou hier kom die triek in met spesiale hoeke. Jy moet weet wanneer daar 'n vierkantswortel 3 of 'n 2 en 'n 1 ergens in 'n sommetjie is, dat dit eintlik 'n spesiale hoek is. Of hulle kan selfs vir die hoek gee 30 grade, 45 grade of 60 grade, dis jou drie spesiale hoeke. Goed, en hulle sê nou sonder die gebruik van 'n sakrekenaar. So wat beteken dit? Ek wil die hoekie bereken waar my sin
uitdrukking gelijk is aan vierkantswortel 3 op 2. So ek gaan na my reeltjie kyk waar my sin is. Waar is my vierkantswortel 3 op 2? En ek weet dat die hoekie wat dan daar ter sprake is 60 grade. So die sin van 60 grade sal gelijk wees aan vierkantswortel 3 op 2. Dit beteken ek het my hoekie opgelos. Ek het geïdentifiseer watter hoek, in die geval watter spesiale hoek, vir my hierdie uitdrukking van vierkantswortel 3 op 2 gaan. Die tweede voorbeeld het ek nou hier kos 3x is gelijk aan 1/2. Nou weer eens, hierdie 3 is nie vooraan wat ek net kan deel nie. Dit maal nie met dit nie. Dit is vas aan my hoek. Dit is deel van my hoek. So 3x is my hele hoek. Kom ek bepaal eers wat my hele hoek is voordat ek die waarde van my x hier gaan bepaal. Nou kyk ek na my kosreeltjie, daar is my kosreel en ek sê watter hoek gaan vir my 1/2 gee. En in hierdie geval is dit weer eens 60 grade. Maar dis nie x, x is 60 grade nie, nee. My hele hoek, 3x, is gelijk aan 60 grade. Dan kan ek sê, van hieraf is dit makkelijk om x te bepaal, ek moet x alleen kry, die 3 maal met die x, so aan beide kante deel met 3 en ek sien in hierdie geval 20 grade is. My hele hoek was 60 grade, so 20 maal 3, dit sal jou 60 grade kry. Goed. Vier sin, 2x minus 10 grade minus 1 is gelijk aan 1. Nou dit lyk ook vreselik verskriklik. Maar jy moet net sorg dat jou uitdrukking hier alleen is. Jou trigonometriese uitdrukking met sy hoek. Onthou sy hoek kan nie los van hom gaan nou nie. En eers my 1 oorvat na die ander kant toe. So gaan plus 1 hierdie kant, plus 1 daai kant. En ek gaan dan met 2 daar wees. Die 4 maal met hierdie uitdrukking. So gaan beide kante deel met 'n 4. En ek kry dan dat my sin 2x minus 10 gelijk is aan 1/2. Hierdie is weer eens my hele hoek. Ek gaan na my sinreeltjie toe. Kyk waar is my uitdrukking van 1/2. Dit en ek weet dat die hele hoek van hierdie sin 30 gaan vir my 1/2 gee. So my hoekie, hierdie 2x minus 10 grade, is die hele hoek moet gelijk wees aan 30 grade. Dis 10 aan beide kante sit. En deel met 2 aan beide kante, waar ek die waarde wat in hierdie hoek betrokke is, bepaal as. Goed. Die laaste voorbeeldkie is, x maal tan 60 grade is gelijk aan cos 30 grade. Tot dusver het ons net hoeke bepaal. Hulle was vas van my trigonometriese uitdrukkings gewees. In hierdie geval is hy nie. Hy maal vooraan. Dit beteken dat ek hom eintlik kan oplos soos met algebra. So wat gebeur is, nou het hulle vir my trigonometriese uitdrukkings met bekende hoeke gegee. En in hierdie geval is hierdie twee bekende hoeke wat vir my gegee is, spesiale hoeke. So ek kan nie dit net in my sakrekenaar insit nie. Dit gaan vir jou desimale gee en dit is waar hulle gaan sê, jy het jou sakrekenaar gebruik. Jy mag nie spesiale hoeke met jou sakrekenaar doen nie. Goed, so kom ons kry eers vir x alleen. Hy maal met hierdie tan 60. Dit beteken ek wil beide kante deel met die inverse berekening wat mens altyd doen. So deel met jou 6, tan 60 grade en jy sal dan kry dat kos 30 grade gedeel deur dan 60 grade. Goed, nou kan jy waardes van daai gaan kry. De kos 30 grade, sal jy sien is vierkantswortel 3 op 2, en dan 60 grade is vierkantswortel 3. En jy vervang dit net in jou uitdrukking in. So daar is my kos van vierkantswortel 3 op 2, en jou dan 60 wat vierkantswortel 3 is, en as jy dan bietjie vereenvoudig, sal jy sien,
dat jou vriends word al 3 dae en daar met mekaar gaan uitkanselleer en jy bly oor met x is gelyk aan 1/2. Nie grade nie, dit is nie 'n hoek wat ek bepaal nie, dit is slegs 'n waarde waarmee daai uitdrukking maal. Goed, so, x is dan daar gelyk aan 1/2. Ons het nou hier vreeslik baie voorbeelde gegaan en baie goed aangeraak. So ek hoop almal van julle kon by my bly en het mooi gevolg. Ek gaan nou 'n bietjie tyd gee vir vrae. Ek wil net vir julle wys dat ek vir julle hierdie 4 skakels gegee het waar julle ekstra kan gaan oefen. Dit gee ook vir julle skakels na aanlyn handboeke waarna julle kan gaan kyk, notas, aanlyn oefenprogramme waarvoor jy niks hoef te betaal nie, bietjie werkkaarte. So gaan kyk daarna, oefen dit en maak seker dat jy hierdie werk onder die knie het. Dan het ek vir jou ook 'n les wat deur Impak self opgestel is, beskikbaar is 'n skakel beskikbaar gemaak waar jy kan gaan kyk. Die Afrikaanse weergawe het ek daar vir julle gelys. So dit gaan ook oor die oplos van trigonometriese vergelykings. Jy is welkom om daarna te gaan kyk. Daar word ook voorbeelde behandel en jy kan daardeur werk om bietjie meer inligting oor hierdie deel van die werk te kry. Hierdie rooi skakel wat ek hier vir julle gegee het aan die einde, dit is ons YouTube kanaal se skakel. Jy is welkom om daarop te gaan kyk na die ander webinars wat reeds aangebied was. Hierdie een gaan ook later vir julle daar opgelaai word. Dit is daarom nie as ek nou afsit is dit verby en jy kan nie meer onthou wat ek gesê het nie. Jy is welkom om daar te gaan en dit dan af te laai of daar weer te gaan kyk. Ek gaan gou kans gee vir 'n bietjie vrae. Steek op jou hand dat ek vir jou klankstopie kan aansit en jy kan jou vragie vra en dan sal ek weer jou klank. Waar kom 'n paar handjies? Goed. Amanda Mostert. Amanda, jy moet aan jou kant ook jou mikrofoontjie aansit. By my kant is hy aan. Jy moet net self aansit by jou as jy daar is. Hallo? Hallo. Baie dankie vir die lesse. Dis 'n groot plesier. Ek hoop dat jy 'n lekker dag verder. Groete. Dankie jong. Goed, kom ons kyk gou-gou hier, het ek nog 'n handjie gesien. Christian. Is dit Christian of Christian Draai? Hallo. Ek wou net weet die vraestel 1 wat Tannie in die begin genoem het, is dit die vraestel wat nog geskryf moet word? Goed, so met elke eksamentydperk in jou Junie eksamentydperk en jou November eksamentydperk gaan jy 2 vraestelle in wiskunde skryf. Nou daar is spesifieke hoofstukke wat in vraestel 1 geassesseer word en spesifieke hoofstukke of onderwerpe wat in vraestel 2 geassesseer wil gaan word. Nou jy moet gaan kyk op jou assesseringsplan of in jou studienote wat jy op My Impak kan kry, het ek mooi vir julle gesê wat word waar geassesseer. So jy kan net gaan kyk en seker maak wat is dan in vraestel 1 wat jy moet leer en wat gaan gevra word in vraestel 2. Baie dankie. Plesier. Goed, kom ons kyk wie het nog 'n vragie. Ja, maar hele klomp is okay. Ek weet nie of Ryan iets wil vra nie. Sy handjie was nou op, maar hy het nie teruggekom nie. Kom ons kyk of hy nou iets wil weet. Ryan, as jy 'n vraag het, moet jy net jouself unmute. Jy sê jy moet jou mikrofoontjie druk dat jy 'n vraag kan vra. Nee. Aan gou oor gaan na die vraagboksie toe en kyk of van julle daar het ek iemand Mani Ludek. Goeiemôre, Lentjie. Kan jy my hoor? Ek kan jou hoor. Goed, kan jy asseblief net die voorbeeld nommer 3 net weer vir ons wys en net die laaste deel verduidelik asseblief?
Van die speciale hoeken of met die gewone vergelijkings? Ja. Ja, die speciale. Speciale hoeken. Ja. Oké, ek gaan jou mute en dan gaan ek weer jou aansit as ek net daardeur gepraat het. Is dit reg? Goed so, baie dankie. Goed. Reg, so die groot idee hier is dat jy steeds jou trigonometriese uitdrukking met sy hoekie eers alleen moet kry, voordat jy die hoek as 'n totaal kan bereken. So, net soos met enige algebraïese oplos van 'n vergelijking waar jy x alleen moet kry, gaan jy inverse berekeninge doen. So, as dit iets is minus 1, gaan jy plus 1 aan die ander kant doen. En dis precies die denkwijze wat ons hier ook gebruik. So, aan hierdie ding waar wat ons eerste weg wat hier is die plus of die minus van 'n volgende getal. So, hier minus 1, dit beteken ek gaan hom oorvat en daar gaan ek hom plus. So ek kry 1 plus 1 wat dan vir my 2 gee. Dit beteken ek het slegs hierdie minus 1 weggevat en ek het steeds die 4 sin met sy hoekie aan die linkerkant. Nou moet ek die 4 wegkry sodat ek slegs die trigonometriese uitdrukking met sy hoekie beskikbaar het. So ek gaan beide kante maal met ag deel met 'n 4. Die 4 gaan links uitkanselleer en 2 gedeel deur 4 as ek hom vereenvoudig gaan ek by 'n half uitkom. Goed, so nou het ek my trigonometriese uitdrukking met sy hoekie is gelyk aan 'n waarde. Nou gaan kyk ek, daar's iemand wat saam met my wil klas gee, klink dit vir my. As ek hier na my sin kyk, weet ek dat my uitdrukking gelyk is aan 'n half. Daar sien ek my uitdrukking is gelyk aan 'n half. Dit beteken dat my hoek van hierdie sin uitdrukking is gelyk aan my 30 grade. Maar dit is my hele hoek. Ek wil die x-waarde van die hoek bepaal. So ek weet my hele hoek is gelyk aan 30 grade. Ek gaan hierdie 10 oor van die kant toe, so dit sal 30 plus 10 wees, wat dan vir my die 40 gaan gee. Ek het steeds die 2 maal die x hier, om die x alleen te kry, beide kante deel met die 2, om dan 20%, 28 grade daar te kry. Mani, het ek jou vraag beantwoord? Ja, baie dankie. Goed, lekker dag verder, bye-bye. Dankie, tot ziens. Goed, dit lyk of dit al is. Ek gaan gou hier na ons vraagboksie kyk. En gou daardeur gaan, ek wil net ons tyd dop, ons het daar nog tyd. Christian, ek neem aan, ek het jou vraagie oor vraestel 1 reeds beantwoord. Danel Kok vra, is daar klasse vir wiskunde geletterdheid ook in Afrikaans? Ja, daar is. Die kommunikasie vir elke week se webinars gaan uit na julle toe waar jy vir die klasse kan registreer of jy kan ons Facebook blad dophou. Hulle gee elke dag die volgende dag se webinars waarvoor jy kan registreer of as jy daai e-pos gemis het met al die skakels waarop jy kan registreer, is jy welkom om 'n e-pos te stuur aan info@impact.co.za en hulle kan dit net vir jou aanstuur, dan kan jy registreer daarvoor. Maar ja, vir wiskundige geletterdheid is daar Afrikaanse klasse ook. Nicoleen sê dat sy nie dieselfde antwoord as ek kry op die een van die vrae nie. Nou, een van die goedjies waarna jy ook baie mooi moet kyk op jou sakrekenaar, is jy sal sien daar is so 'n DRG knoppie op die sharps. Ek wil gou kyk op die Casio. Waar sit hulle? Ek moet net mooi soek vir dit. Maar maak seker dat jy sakrekenaar die D-kie wys. So op die skermpie sal jy sien ons ergens 'n klein D-kie. Maak seker hy is op D en nie op R nie. Want dan gaan hy nie vir jou grade gee nie. Hy gaan jou 'n waarde in radiale gee. Meen dit is 'n getal maar maal die paai getal. So maak ook seker wanneer jy enigsins met trig werk dat jou sakrekenaartjie op D vir degrees gestel is. As jy nie reg kom nie, Nicoleen, stuur asseblief 'n e-pos aan akademie.impact.co.za dat ek net kan seker maak jou stellings daar is reg. Chantenay vra of hierdie blok altyd gegee gaan word en ek neem aan dit is die blok met die spesiale hoeke en sy waardes. Nee,
dit gaan nie vir jou gegee word nie. So of jy moet hierdie waardes wat vir my baie ingewikkeld is, omdat hulle so naby aan mekaar is, uit jou kop uit gaan leer, of soos ek gesê het, gaan kyk na die notas wat op Guided Learning in die resources blokkie gelaai is. Daar sal jy sien, ons maak gebruik van net 2 driehoeke. Dit beteken jy hoef net 2 driehoeke te gaan leer en jy gaan al hierdie waardes net van daar af kan kry. Okay. Ek sal voor dat jy eerder dit doen as wat jy al hierdie waardes uit jou kop uit gaan leer, maar nee, jy gaan dit definitief nie in die vraestelle kry nie. Goed. Mani, baie dankie. Ek sien jou vraag hier. Dit het ons beantwoord en jy's baie wat sê baie dankie vir vandag en vir die Afrikaanse sessies. Dit is 'n plesier. Ons geniet dit. Shantanay vra die voorbeeld van sin, kos en tan. Shantanay, as jy nog by ons is, wil jy nie net gou aanlyn kom? Ek gaan jou unmute en net presies vra watter vraag jy daarvoor het nie. Shantanay? Goed. Ek dink nie sy is meer met ons nie. Jonathan Skeepers wil weet, ek wil net weet die Junie eksamen is dit weer soos elke jaar, eers die algebra en dan die meetkunde? Ja. Let asseblief dat dit nie net slegs algebra is nie. Algebra is in jou eerste vraestel, dis heeltemal reg, en meetkunde is in jou tweede vraestel, jy is ook heeltemal reg. Maar gaan kyk net en maak seker dat jy al die onderwerpe wat in vraestel 1 is, gaan leer vir vraestel 1 en alles wat in vraestel 2 is, gaan leer vir vraestel 2. En daai onderwerpe het ek vir julle uiteengesit in julle assesseringsplanne, as ook in die portefeulje studie nota. So gaan maak seker dat jy al daai onderwerpe ken. Goed. Luan wil weet of die eerste les, die eerste webinar wat ons aangebied het in Afrikaans beskikbaar is. Ongelukkig nie, dit was die eerste week van webinars en ons het nie Afrikaanse lesse toegehad nie. Dit is baie eenvoudig, werk tot hier. As daar enige iets is wat jy nie verstaan nie op die Engelse les, dan weet my asseblief, ek is meer as bereid om jou te help om die Afrikaanse terme daar te kry. Goed, Jonathan, ek gaan jou nou unmute. Kom ons kyk gou. Hy sê hy het nog 'n vraagie oor die spesiale hoeke. Jonathan Skeepers? Jonathan? Goed. Lyk my nie hulle wil aanlyn vra nie. Ek neem aan hy vra of die blok in die vraestelle gaan wees, dit gaan nie in die vraestelle wees nie. Goed, Christian vra ook oor die pandemie, oor wanneer ons eksamen gaan skryf. Ons weet self nie. Ons gaan julle op hoogte hou en kommunikasie uitstuur sodra ons van Sakai ons eksamenraad iets afhoor. En dan sal ons vir julle dadelik inligting deurstuur soos wat ons iets kry. Gustav sê ook wat as dit langer aanhou. Ons weet nie wat met die Junie eksamens gebeur nie. Dalk is daar nie Junie eksamens nie. Ons weet regtig nie. Soos ek sê, ons sal julle op hoogte hou. Vir ons is net belangrik dat ons daarom op datum bly met die werk, dat alles nie ingedruk moet word in 'n baie kort tydjie en julle dan moet eksamens skryf nie. Goed. Ons sal wanneer ons inligting het, dit met julle deel. Reg, ek gaan gou-gou tydjie gee. Ons is so te sê uit tyd uit. As jy nog enige vrae het, sit gou, steek gou op jou handjie en ek gaan vir jou kans gee om gou jou vraag te vra. Anders is ons klaar met hierdie sessie en baie dankie dat julle vanmiddag by my ingeskakel het en dat julle so mooi deelgeneem het. Ek hoop julle het iets geleer en dan sal ons julle weer oor 2 weke sien vir die volgende webinar. So dit sal sekerlik dieselfde tye wees. Die Engels sal op Woensdae oggende wees waar die Afrikaans dan op Vrydagmiddag is. Indien jy nie 'n impakleerder is nie en jy het as 'n eksterne leerder by ons aangesluit vandag en jy wil bietjie meer inligting hê oor impak, is jy welkom om vir ons 'n e-pos te stuur
na info. Julle moet 'n baie lekker middag verder hê. Lekker naweek hou, ontspan, bly gesond. Ek sien julle weer oor 2 weke.